Galileo Capital kom praat met ons oor jou beleggings. Johan, jy het 'n besondere sterk akademiese agtergrond. Jy het meeste van jou grade met lof gekry. Jy was professor in bemarking by Potchefstroom Universiteit. Jy het so bietjie jou tone in twee motorhandelaarskappe gehad, maar jy het toe besluit om die baie suksesvolle akademiese loopbaan te verruil vir Toyota. Hoekom het dit gebeur? Wel, jy weet, dit is amper al 20 jaar terug dat op daai stadium ek gedink het is tyd vir 'n loopbaansverandering. Ek het die akademie geweldig geniet. Dit was vir my uitdagend gewees. Maar ek was ook betrokke in die sakewêreld en ek het begin voel, jy weet, dit is tyd vir my om te gaan doen, eerder as om net professor te wees en ook baie betrokke gewees by konsultasiewerk en dit het my baie blootgestel aan ander maatskappye en dit het my begin fascineer en toe het ek besluit, nee, ek moet maar die skuif maak. Johan, die waarde van 'n sterk akademiese onderbou in 'n mens se loopbaan vorentoe, hoe sterk vind jy dit? Wel, jy weet, ek dink as jy mense wil bemagtig, dan moet jy eerste fokus wees opleiding en akademiese agtergrond. En daardeur sê ek nie dit moet 'n graad wees of maar 'n sterk akademiese agtergrond is belangrik, maar dit is nie 'n waarborg vir sukses nie. En jy weet, ek dink ook natuurlik universiteite moet mense meer leer dink en minder probeer afrig. Ons sal hulle hier in die sakewêreld sou ons hulle leer hoe om sekere goed te doen met on die werksituasie opleiding. Maar ons soek mense wat uit die universiteit uitkom wat werklik waar anders kan dink, innoverend kan wees, maar ook breër konsepte kan verstaan. Johan, Toyota in die agtergrond van Toyota. Dis 'n verskriklike suksesvolle maatskappy wêreldwyd en in Suid-Afrika. Vertel my 'n bietjie meer van Toyota in Suid-Afrika en miskien ook die geskiedenis rondom Dr. Albert Wessels en waar Toyota vandag is. Ek dink jy weet, ek dink dit is nou regtig waar 'n suksesverhaal wat Suid-Afrikaners nou kan kyk as 'n soort van 'n model vir ons toekoms. Dis 'n klein saak wat in 1961 begin het. Hy 10 voertuie ingevoer. Hy was 'n entrepreneur. Hy het die 10 voertuie ingevoer en van 61 af het die besigheid begin groei. Hy was op daai stadium 55 jaar oud. Hy het op 55 die eerste Toyota voertuie ingevoer. Dis waar, jy weet, en as jy dit vir mense sê, dan kan ek nie glo nie, jy weet, want meeste mense sit op 55 en begin die beplanning doen vir aftrede, jy weet, so ek het nog net 5 jaar oor, 5 x 365 dae, jy weet, so die pyn word al hoe minder, en hy het toe besluit om Toyota te begin, maatskappy het gegroei, ons het in 1980 die markleier geword, van 1980 al was ons die markleier. En ek dink jy weet die fondament wat hy gelê het en daarna ook sy seun Bert Wessels en ook Elizabeth Bradley was 'n baie sterk waardesgeoriënteerde maatskappy wat baie sterk kultuur het, wat baie sterk geskoei was op Toyota Japan se manier van dinge doen. Wat het Johan, ek wil julle praat baie en jy noem dit spesifiek die Toyota familie in Suid-Afrika. Wat bedoel jy met 'n Toyota familie? Ja, jy weet, die familie is baie sterker as mense wat 'n belang by iets het. As jy kyk na familiebande, dan gee familie om vir mekaar. En as ons praat van die Toyota familie, dan is dit natuurlik Toyota Suid-Afrika self, maar dan ook ons handelaarnetwerk, ons verskaffers. Almal wat 'n belang by ons het, is deel van die Toyota familie. En ek dink net altyd, en sê altyd, dat een ding is 'n familie skei nie. Ons gaan mekaar vermoor, maar ons gaan nie skei nie. Ons is aan mekaar verbonde, ons kyk na mekaar, ons gee om vir mekaar. Ons werk saam om vir ons gesamentlike beter toekoms vir almal te bewerkstellig. En dit is maar waar die Toyota familie vandaan kom. En Toyota in Japan is natuurlik 'n familiesaak wat begin is deur die Toyota familie en Toyota in Suid-Afrika is ook 'n familiesaak wat begin was deur die Wessels familie. Want daar is, as ons kyk na boublokke van Toyota Japan en in 'n beginsel wat reg deur die wêreld toegepas word, is daar twee boublokke wat uitstaan. Kaizen en respect for people. Kan jy daai twee vir ons net ontvou? Wat beteken dit en hoe word dit toegepas? Die basisblok is respect. Respect is so belangrik. Jy weet, respect vir ander mense se eiendom, respect vir ander mense se lewe, respect vir ander mense se opinies. En dit is een van die sterk fondamente wat uit Toyota se geskiedenis ook uitkom. Waar ons hier in die vroeg 50er jare in Japan geweldige probleme gehad het met die unies ook. En uiteindelik het bestuur in die werkers by mekaar gekom en gesê, jy weet, ons moet mekaar respekteer.
En precies dieselfde moet maar by ons in Suid-Afrika ook gebeur. Jy weet, en ons werk baie harder aan om hierdie gedagte van respect vir mense te bewerkstellig. En ook respect vir werk. Jy weet, alle werk is goeie werk. Alle werk moet gerespekteer word. Alle mense wat werk moet gerespekteer word. Jy kan nie sê, hierdie een persoon het 'n werk wat meer respect afdwing as die persoon wat 'n minder belangrike werk het, miskien in daai opsig nie, maar ons moet daai persoon, die ou wat die tee maak, moet ook gerespekteer word. En hy moet dieselfde soort respek kry as wat die hoof moet kry. Want hy is 'n mens, hy verrig 'n diens, hy lewer 'n bydra, en dis waaroor respek vir mense gaan. Partykeer is dit vir my skokkend as ek debatte hoor in Suid-Afrika oor ons moet werk skep wat respek kan afdwing, 'n soort van decent work. Alle werk is decent as mense jou respekteer vir wat jy doen. As jy Japan toe gaan, jy kyk die mense wat die trein skoon maak. Dis so ongelooflik om te sien. Voor hulle instap om die trein skoon te maak, dan buig die passasiers wag buite en buig vir hulle. Hulle gaan hulle maak die trein skoon, hulle kom uit, hulle buig vir die passasiers buig weer vir hulle. Want hulle respekteer die werk wat hulle doen. Tweede ding natuurlik is Kaizen of volhoue verbetering. In die Japaneese denke is daar nie 'n proses waar jy sê jy is tevrede met wat jy bereik het nie. Al word altyd gesê, dit wat ons nou bereik het, is ons het ons goed gedoen, maar hoe gaan ons dit beter doen?